Kan ek help? My spycam. Wat dis met die kyk dat Rose nie lang vingers het nie en my gaste ook nie. Maar nou weet ek nie my movie files te download nie. Ek geen idee nie. Ons sal so vir Fransje moet wag. O, is dit 'n uitnodiging om te bly vir koffie? Ja, sit so lank. Dankie. Julle kantoor is nie mensvriendelik nie. Julle moet plante kry en nog natuurlike lig. Dak, dakvensters. Dan sien ek sommer die feng shui ook vir jou reg.